Nou sê mense vir my, Hennie, ja, dit is fantasties om hierdie goed te hoor, maar as jy sê Jesus was ons voorbeeld hoe ons moet stap en wat ons moet doen en wie ons is, hy het ons identiteit kom openbaar. Maar hy het dan nagte gaan stil word voor die Vader. Hy het op die berg gaan aanbid. Sê ek, nee, dis wat hulle sê. Onthou net gou-gou mooi. Jesus was 100% mens soos ek en jy. Hy moes ook hierdie siel ondergeskik kry aan hierdie volheid van die Godheid wat reeds in hom was. Want hy was ook op hierdie aarde besoedel deur al die gemors om ons, soos ek en jy elke dag in ons siel besoedel word. So dit is nodig dat ons ook moet gaan stil word, maar nie om 'n God daar te aanbid, om 'n God te kom vra, verander dit, kom doen dit nie. Nee, om stil te word saam met hierdie God in ons en te kan in dankbaarheid te kan juig en jubel en te kan celebrate wie ons is, sodat die siel onderdanig raak aan hierdie volheid van die Godheid. Dis wat Jesus gedoen het.